6 Augustus. En ek lees 'n stukkie van Wesley Swift verder wat op 24 April 1964 gegee is. Julle wat so lekker lag was nog nie eens gebore daai. Nou ja, ons het nou gister opgehou waar ons nou mooi kon sien wat die mense se beplanning was teen Yeshua. Hulle was baie bang dat hy die tempel sou oorneem. Hulle was bevange want hulle het spioene en verspieders uitgestuur. En hulle het sy krag gesien. Al daardie wonderwerke waar hy mense uit die dood uit opgewek het, waar hy kos vermeerder het. Daar was ander dinge wat nie beskryf is in die Bybel nie. Hulle het op 'n stadium 'n skip vol soldate, Fariseer soldate na hom toe gestuur. En op een plek het hy die skip in die see laat omgaan, hy het 'n storm opgeroep en hulle vernietig. 'N Ander keer het hulle aan land gekom toe hy wilde diere, leeu's en olifante en verskeurende ander diere het hy geskep. En hulle is almal uitgewis. So hierdie mak Jesus wat hulle almal vir jou vertel, is nie werklik waar nie, dat hy in die grootste liefde gekom het vir sy volk en vir ons. Dit is so. Maar wanneer vyande onverbeterlik is, en daar niks meer salf aan hulle gesmeer kan word nie, dan kom ook die laaste oordeel oor hulle. Hy het berge letterlik geskuif, hy het openinge in berge gemaak vir mense wat daar bo in die berge gebly het, sodat hulle kon deurkom. Hy het ook weggesteek dat ander dit nie kon vind nie. Hy het woestyne, groot, massas groot, duisende der duisende hektare, het hy verander in 'n oogwink in groen lande met reeds voltooide bome, met diere in hulle krale, bokke ensovoorts. Hy het die gifgasse van Sodom en Gomorra wat langs die dooie see gelê het, wat die mense verpes het en siek gemaak het, dit het hy weggevat in party plekke. Dit is wie Yeshua is. Hy is die Vader in vlees en ons moet dit nooit ooit vergeet nie. Daar is nêrens 'n ander groter God agter Yeshua nie. Hy is die vleeswording van die ewige, onsigbare Vader self. Wie ons nou aan kan vat, wie ons nou se woorde kan eet sonder om vernietig te word. En dit is wat ons doen. Ons gaan verder nou met Wesley Swift se relaas. Dit was op daardie vergadering. Dis nou die vergadering waar almal teenwoordig was. Regsgeleerdes, skrifgeleerdes, fariseërs, sadduseërs, sjama, priesters, almal. Waar die dak van die gebou afgehaal is en 'n man voor Yeshua neergesit is, omdat die druk van die skare so groot was, dat niemand meer die gebou kon binnekom nie, behalwe die wat al daar was. Dit was hier waar Yeshua na die man gedraai en gesê, jou sondes is jou vergewe, staan op, neem jou bed op en loop. Wat 'n groot uitdaging aan die fariseërs was. Sommige het dit genoem nie. Al lank my hele lewe lank wonder ek, hoekom het hy gesê met die bed saamvat? Ja. Moes hy ding nou daar agter los? Jy moes nou klaar met die bed, jy het jou hele lewe op 'n bed gelê. Maar dit was 'n baie dieper profesie wat in vervulling gegaan het en van die fariseërs wat die skrif geken het, het daardeur geweet dat hy die Messias is. Yeshua het gesê, wat 'n groot uitdaging aan die fariseërs was, Yeshua het gesê, laat jou sondes vergewe word, en hulle het nie daarvan gehou nie. Hulle is deur die wonderwerk uitgedaag. Hy draai toe na hulle en sê, wat is nou vir my makliker om te sê, jou sondes is jou vergewe, of neem jou bed op en loop? Blyk hulle so vas gevra. En kyk wat sê die volgende paragraaf. Dit was 'n openbaring van die Messias
met genade wat slechts Jahwe kon bewys deur die vergifnis van oortreding. En hier moes hulle onteenseglik erken dat hy wat vir 'n lamme wat nog nooit gebeur het, die sê staan op en loop, hy ook die mag het om jou sondes as jou vergewe. Sover my kennis strek, gaan nie een van ons vandag hier sê vir 'n lam, hou staan op en loop. Maar ons kan sê, jou sondes is vergewe, so wat is makkelijkste? En hulle het nie daarvan gehou, neem jou sondes is jou vergewe nie. Ware fariseërs het daar die dag daar gesit. Hulle het hierdie dinge gesien, en hoe die skrifte voorspel het, hoe hulle hierdie wonder sou aanskou. Hulle was verwonderd en het elkeen na sy eie huis gegaan en gesê, ons het vandag groot dinge gesien. Maar met elke komende wonderwerk, met elke nieuwe vertoon van sy krag, het die vijandigheid van die Jode wat die tempel beheer het toegeneem. Hulle het die Sanhedrin oorheers en was geconfronteer met die feit dat daar nou 'n Messias is, wat in die dae van Herodes gevange geneem en doodgemaak moes gewees het, toe die Jodese leers na Bethlehem opgerig het en die babas geslag het, onder Herodes, nee. Nou het hulle geweet dat hy leef, nou het hulle geweet dat die volk na hom luister. Wat was die houding van die geestelike Jodedom? Let wel, nie die fariseers binnen die Levitiese lyn nie, die Jodedom. Hulle gee lippediens aan die wette van Moses, maar werk volgens die wyse van die wette van antieke Babylon. Soos ek gister vir jou gesê het, hulle sal saam met dit gaan wat in die skrifte was, wat ons nou as Bybel ken, maar hulle het volgens die geheimenisse, die verborgenhede van Babylon, die groot hoer, het hulle onderlangs voortgegaan en besweerings en groep gebring in Yeshua. In die 22ste hoofstuk van Matteus word aan ons vertel dat die fariseers, dis nou in hakies, moet ons net weet watter fariseers, want dis waar die verwarring in kom. Dis die Shama fariseers, as jy onthou wie hy was, die valse fariseers, die eindelike sadiseers, wat nie aan die opstanding geglo het nie, sê die woord. Raad gehou het hoe hulle Yeshua in sy woorde sou probeer verstrengel. Dit sou hulle doen om hom te beskuldig en te vernietig. Lees ook die 15e hoofstuk van Matteus. Hulle het dus raad gehou oor hoe hulle hom kon verstrengel in sy woorde. Dit was slegs een fase van die samenswering. Yeshua het precies verstaan wat hulle besig was om te doen. Hy het elke gedagte van hulle geken. En nou antwoord hy hulle in Matteus 23 sê hy vir hulle. Hy het in sy boekie nou nie die volledige verse so uitgelees soos ek nie. Maar ek bring die boek van herinnering vir ons wat 'n beter vertaling is as die ou King James. En ons lees deur al die verse, want dit is baie interessant. Maar nou dat jy dit lees, weet jy van wie hulle praat en van met wie hy eintlik hier praat. Toe het Jahwe so die skare en sy studente toegespreek en gesê, die skrywers of skrifgeleerdes en die fariseers sit op die stoel van Moses of Moshe. Net soos wat ons hier gebo gelees het, hulle gee lippediens aan Moses. Alles wat hulle dan vir julle mag sê om te onderhou en doen dit, maar volgens hulle werke moet julle nie doen nie, want hulle praat en doen nie. Is dit nie baie soos die predikante vandag? Ja. En rarig, as ek het vandag moet sê, tot my bittere spyt, die Israel voorgangers van vandag, baie van hulle, moet jy liefste maar net luister wat hy sê, maar moet nie volgens hulle werke doen nie. Maar weet jy wat, in Israel is daar nie werke van liefde nie. Daar is net werke van haat. Haat, afguns, nei teenoor die dogter van Sion. Daar is groepe gestig wat honderde mense aanbehoor, wat hulle voltyds besig hou met die afbreek van die dogter van Sion en die leringe wat ons van hier af gee. Kan jy glo dat mense aan 'n groep behoort om 'n ander groep af te breek? Dat dit vir hulle lekker is om hulle daar te plaas? Ek is natuurlik maar altyd
die een wat die meeste skuld kry vir alles. Maar dit het hier gebeur. En die hartseer van hierdie ding is, wat nou bezig is om plaas te vind, is dat daar een scheiding gaan kom. Ek weet nie wie van julle vanoggend nog tyd gehad het om Christine se boodskap te lees nie. Die wonderlikste boodskap. Dit wat hy vir ons gee, ons moet het net opneem. En hy sê, die wat het, of dis duidelik uit die boodskap uit, dat as daar haat in jou hart vir jou medemens is, jy nie daar die vlakke sal bereik wat noodsaaklik is vir beskerming in die tyd wat kom nie. Jy gaan het nie kry nie. So kry jou innerlike skoon, kry die wraak en die haat uit, bid vir die wat jou vervloek, doen goed daaraan, sê hy, en dan sal hierdie beloftes, wat hy in Christine se boodskap vanmorgen gegee het, wat ons een of ander tyd sal behandel, sal jou deel word. En ek wil nie graag uitmis op daar die deel nie, soos het so kan sê. Want dit is een prachtige boodskap vir nou. Want hierdie fariseers, hierdie leenaars, hulle bind pakke saam wat swaar en moeilik is om te dra. En sit dit op die skouers van die mense, maar self wil hulle dit nie met hulle vinger verroer nie. En weer eens moet ek hierdie goed wys, want hierdie is 'n 2000 jaar gelede boodskap wat net so in vervulling gaan. Weet jy dat daar mense is wat uitgaan en sê dat die hele Ou Testamentiese wet gehou moet word tot op die letter. Dit is skrikwekkend die pakke wat hulle hierdie mense op hulle rug sit. Die mense dra touwtjies. Die mense moet nou in Hebreeus bid. Ja, daar is groot gemeentes. As jy nie in Hebreeus kan bid nie, kan Vader jou nie hoor nie. Hulle sê dit. Hy sal nie jou gebed verhoor. Hulle hou hulle so streng aan al daar die wettiese voorskrifte. Nie dat ek sê die wet het tot niet gegaan nie, maar die wetgewer is groter as die wet. En die wetgewer het vir ons liefde gebring. En dat ons die liefde moet uitleef en in daar die liefde moet ons die onderhouding van die wet, die geregtigheid na binnen toepas en die liefde na ons volksgenote. Nou sit ons met een geloofsbeweging in ons boerevolk, wat so in die geregtigheid is, en wat allemaal so oordeel, dat die mense hardloop van hulle weg. As jy net praat, en jy sê, dis daar, ja, en dan word jy les gegee, dis eindelijk Yahuwah. En as jy Elohim sê, dan sê hulle, nee, dis Eloah. En een van die grootste aanklagte wat hulle teen my het, is dat ek een vroulike deel van die Godheid openbaar het, en gebring het, wat Vader vir my gewys het. En weet jy, wie noem ons haar? Hoe noem ons haar in die skrif? Hoe noem die skrif haar? Eloah. Ek weet, groot groepe, ek wil hulle nie name noem nie, praat net van Eloah. Hulle arme voorganger weet nie eers, dat dit 'n vroulike woord is. Dit is Hebreeus, gaan kyk, dubbel A wat hy uitgaan. En, maar hulle is die grootste rasers teen ons. Daar is mense wat regtig so erg aangaan, dat die arme vrou, as sy in daar die tyd van die maand is, mag sy nie op 'n bankie sit nie. Sy buitenkant sit. Want hulle is bang, hulle word besoedel. Dit staan in die wet, ek kan nie sê, dit staan nie daar nie. Maar daar is baie dinge van die wet, wat innerlike geestelike betekenis het. Nou vraag ek jou, en dan mag sy ook nie kos maak nie, sy mag seker nie die kinders aantrek nie, ek weet nie hoe ver dit nou in die huise gedoen word nie, maar nou vraag ek jou, jy gaan supermarkt toe, jy gaan slaghuis toe, jy vat by hulle kos wat op haar rakke gesit is, jy vat vleis oor die toonbank, jy vat dit, jy vat dit, het jy nou eers gaan ondersoek instel of dit nou deur dalk een van die swartes wat in daar die tyd was, oor die toonbank gesit is, of geslag is, of wat ook al. Nee, want jy kan nie meer nie. Maar die belaglikhede hou nie op nie. Die belaglikhede hou nie op nie, en dit maak plek, die liefde verlaat jou. Want in die liefde het Yeshua vir ons die trooster gees gegee, wat julle herinner, en hy sê,
ook vir ons sal reinig en skoon maak. En daarom bid ons vir ons kos. Daarom bid ons selfs, sê hy, vir 'n glas water wat jy drink, want water is vandag van die mees besoedelste vloeistof wat jy kan inneem. So, hierdie pakke moet ons van wegkom, vlug van hierdie mense af. En hulle doen al die werke, vers 5, om deur die mense gesien te word, en hulle maak hulle gedenkseels breed, en die some van hulle klere groot. Ek dink dit is maar meer spreekwoorde, wat eintlik maar daarop neerkom, dat hulle hulle self baie vernaam aantrek, en hulle het unieke klere dra. Dit is nou soos hierdie vlermuisklere dra, wat jy van die predikante kry, as hy op die kansel staan. En daai gedenksome wat hy aan het, in my tyd, toe ek nog in die NG Kerk as 'n kind was, het al die ouderlinge ook sulke goed gedra. En wit dasse, kan jy dit onthou? Diakens? Ons was doodbang vir daai ouens. Doodbang. En jy weet dat dit kom nog van daai tyd af in Nimrod, in Babylonie, toe hulle die kinders geslag het. En jy weet, jy so 300 kinders geslag het in die bloedspat, dan is 'n wit kleed nou nie baie prakties nie, nee. Dis hoekom hulle swart togas gedra het. En dit is nou interessant dat mense in die kerk nog steeds die swart togas dra. Hier is hulle ding, hy slag hom nou nie meer kinders nie, ek hoor die ding om skoon te hou vir 'n paar week. Maar jy verstaan dat wit is ons vader se kleed, swart is nie as 'n kleed nie. Hulle hou van die voorste plekke by die maaltye en die voorste banke in die vergaderings en die begroetinge op die marke om deur die mense genoem te word, my rabbi, leermeester, dis wat rabbi beteken, my rabbi, o, dominee, dominee, pastoor, pastoor, dis waarvan hulle hou. Jy hoor al selfs, ek het dit gehoor, bel jy ou, ons Piet of Koos, dis nie sy naam, dan tel die vrou, hoe kan ek asseblief met Piet praat? Goed, ek sal pastoor nou roep. Pastoor, stel het voor, ek het dit gehoor, ek sê dit was my baie snaaks. Maar jylle, laat jylle, jylle nie my agbare noem nie, want dis ook wat die my rabbi beteken, my agbare. Want een is jylle leermeester, die gesalfde, en jylle is almal broers. Selfs buiten die geestelike kry hierdie ding, o, jyne, jy moet nou net een ou wat een professor is, nie professor noem nie. Of een ou wat donkie jare terug in die weermacht was, en hy was een generaal of een kolonel, en om nie kolonel of generaal noem, en hoor kwaad raak hy. Mense is so gesteld op titels, en dit het so algemeen geword. En jylle moet niemand op die aarde jylle vader noem nie, want een is jylle vader, hy wat in die hemel is. Moet asjeblief nou nie dit verwar met jou pa, as jy jou pa vader genoem het, is dit nie verkeerd nie. Hier gaan dit oor 'n geestelike titel, wat in die Rooms-Katolieke Kerk, nie sy beslag gekry het nie, maar wat oorgeneem is, van die Babyloniese godsdienste, wat deur Nimrod en Semiramis begin is. En dit is wat hy sê, wat Roomse biskop, dink ek, nie, of, ja, biskop is vader, hulle spreek hom so aan. Dis waarna hy verwys. Julle moet julle ook nie leermeesters laat noem nie, want een is julle leermeester, die gesalfde. En dis die grootste probleem wat ons allemaal het. As jy iemand, dominee, wat alle betekenis het, maar hy het die betekenis van leermeester, en pastoor het ook die betekenis van leermeester. En as jy na die kweekskool toe gaan, is daar nou baie pertinente titels van leermeester, soos dekaan en, wat is lektors en al die goed. Die probleem is, hoekom Yeshua dit nie so wil hê nie, is dat Yeshua nie leermeesters leer nie. Want een is leermeester, dis hy. En hy leer nie leermeesters nie. Wat sê hy? Ek sal nou vir julle sê, ons leer, gaan nou by die kom. Maar die grootste van julle moet julle dienaar wees. So, sodra jy dink jy is groot of jy het aansien, behoort jy ander te dien. Wie homself verhoog sal verneder word, en wie homself verneder sal verhoog word. Maar wie julle skrywers en fariseers, of skrifgeleerdes en fariseers, twee gesigte, jou Bybel het gepraat van geveinstes,
In die Engels is altijd vir my mooi. Een gezicht, as ons dan nou dit een en twee gezicht kan sit, is dit wat hulle sê, what you see is what you get. Maar een twee gezicht is what you see is not what you get. En dan kom daarby saam, Engelse spreekwoord, beware of him who changes his voice when he speaks to God. Allemaal van ons in kerke gesit. Die ou is heeltemal normaal, hy praat met jou soos een gewone mens, maar as hy die kansel geklim het, dan praat hy met een ander stem. Ek kan het nou nie namaak nie, ek kon het doen. Maar julle allemaal weet wat het is. Piet, jy kan het namaak. Want julle sluit die koninkryk van die hemele toe voor die Adamiete, voor die wit mense, want hierdie boodskap is vir wit mense, staan so in die Grieks. Want julle gaan self nie in nie. En die wat sou ingaan, laat julle nie toe om in te gaan nie. Hoekom nie? Self gaan hulle in nie, want hulle is kinders van die hel, van die duivel, hy sê dit verder, soos môre lees. En dan verhoed hulle die ander, omdat hulle die koninkryk sluit met hulle vals leerstelling. In Israel leer hulle die mense dat die wet vir jou gaan redding bring. In ander groepe sê hulle, genade bring jou in die koninkryk in. In die ander sê hulle, net geloof, sonder werke bring jou daar. Dit is al die leerstellings wat hy hiervan praat, wat hulle vir die mense leer, wat keer dat die mense ewige lewe kry. Want nou doen hy net wat hy wil. Die ander arme man is so besig om die wet onderhou, elke oomblik van sy lewe sê, oeg, ek moet nie oortree nie, ek moet nie oortree nie. Ons het al, ons was al met sulke mense gekonfronteer. Jy is heel tyd op jou sene wees. Want hoor jy so, jy moet net iets verkeerd sê of doen, dan kry jy dit. Jy kry dit. Nou kom een dag van hierdie, altyd maar lekker snaaks op tydkeer, as ons nie humor gehad het nie, sal ons ook nie hierdie goed deurgegaan het nie. Toe eet ons nog hier langs aan die, wat nou kombuis is. Toe is die klomp fariseers nou hier, met hulle blou touwtjies en Hebreeus bittery en alles. Ek sê vir jou later, ach man, kom vir julle saam eet nie, wat is daar vir eete? Ek sê, vraag Erna, wat eet ons nie? Sê sy, maalvleis en macaroni. Ek sê, wow, dit is wat ons eet. Is hierdie bees geslag op die rechte manier en het sy bloed in die sand uitgeloop, vraag die ou my. Ek sê nie, ek weet nie, ek sê, ons koop die goed hier by bynies, ons vraag nie sy vraag. Die man het nie die vleis geëet nie. Terwyl Yeshua sê, eet wat vir julle voorgesit word, ek wil, hy sal definitief nie vark by ons gekry het nie, want ek wil obviously dit nie vark nie. Maar nou ja, dit is nogal vir Erna baie vertref, maar ja, ons het daarom oor dit. Wee julle skrywers en fariseers, twee gesigte, want julle eet die huise van die weduwees op en doen vir die skyn lang gebede, daarom sal julle 'n swaarder oordeel ontvang. Hoe eet jy die huis van die weduwee op? Kom ek vertel julle, wat was die norm in die tyd van die wet, toe hierdie dinge nou geskryf is, want nou Yeshua is nog nie gesterf nie, so hulle was nog onder die Levitiese orde. As een man sou sterf, en hy was nou redelijk, kom ons sê, welgesteld, daar die fariseers weet al, as hierdie ou net siek word, dan begin hulle soos wolwe en jakkalse en hyenas om die huis leen. Die man is nog nie eens in die grond nie, dan het hulle al sy eiendom geconfiskeer in die naam van die tempel, want die tempel moet na weduwees omsien, dan gryp hulle die vrou en die dogters, sleep hulle in die tempel in, en as die vrou nog nie te oud is nie, dan word hulle almal, die dogters en die maas, word dan as hoere aangehou in die tempel en verkrag. Dit was die praktyke van hierdie vals shama priesters. Dit was skrikwekkend, Yeshua beskryf dit. Die seuns wat nie wou nie, het hulle somme doodgemaak. Dit is die huise van die weduwees wat hulle opeet. Maar 'n weduwee gaan dieper as dit, 'n volk wat nie Yeshua het nie, wat nie haar man het nie, is ook 'n weduwee volk. Kyk net hoe lyk ons volk. Jy het aan die een kant die stinkryk is, wat der duisende, tiene van duisende hektare besit.
Jy het hulle wat in die ooste van hierdie stad bly, wat in kastele bly, een of twee mense, en dan het jy die armgebiede langsaan in die weste en in die plakkerskampe, in diepsloot bly tienerduisende wit mense, het julle dit geweet? Hulle bly daar, kinders ook. Hulle het nie kos nie. Hoekom? Want hierdie hardvochtige volk, se leiers, geestelike leiers, politieke leiers, Afriforum leiers en wie ook al, het nie planne om hierdie weduwee volk, se kinders, weer eens iets te beloof en iets te gee nie. Ja, daar is dinge wat gedoen word, ek gaan nie sê dat niemand niks doen nie, mense word opgeleid en so voort. Maar ons kinders krepeer in skole waar hulle totaal en al van hulle identiteit gestroop word. En daar is nie 'n groot organisasie op die oomblik wat sê, kom ons vat hande nie. Weet jy wat skei ons? Hierdie selle pakke wat almal dra. Hierdie swaar pakke, my godsdienst, my dit, my dat, ek hou die sabbat, en ek sal nie op 'n sondag met mense dit doen of dat doen, of so met hulle praat nie. Of as jy nie besny is nie, kan ek nie met jou iets sê nie. Wat is die ergste? Dat jy so bietjie toegee in jou godsdienst, en hongerkinders kan gevoed word, weduwees kan gevoed word, ou mense kan gehelp word, of sy pyn kan verlig word. Of jou ou godsdienstie wat jy so hoog ag. Dis die besluit. Ek dink nie daar is iets wat erger is as 'n hongerkind nie. Maar nee, die volk braai en dit gaan aan. En die goue kalf word Saterdag besoek. Was nou weer die naweek daar waar die goue kalf gespeel het. En die duisende daar. En iemand sê, dit is vir my sulke profetiese woorde, ek bly 'n bil. Ek bly 'n blou bil. Jy sal 'n blou bil bly. Nooit ooit die geestelike en die hemelse kan ontvang nie. Jammer. Jy al gedink aan rugby. Klop ouens wat dis hulle job. Hulle is ons professionele spelers. Jy gaan kyk hoe hy sy job doen, dan kry hy nog bonus as hy dit en dat doen, as hy drie druk en so. Wie kom kyk na ons, wanneer ons ons job doen? Niemand. Hoekom sal ek na hom gaan kyk? Is nie meer dit wat was toe ons kinders was nie, alhoewel dit ook alreeds gruwel was. Wee julle skrywers en fariseers, twee gesigte in die moderne, wee julle dominees en pastore, en voorgangers en politieke leiers, want julle trek rond oor see en aarde om een bekeerling te maak, en as hy dit geword het, maak julle hom 'n kind van die hel tweemaal erger as julle self. Maak hulle bekeerlinge vir Vader Yahweh daar? Nee, bekeerlinge vir hulle kerk. Hoe het hulle nie in die middeleeuwe toe die Kaap ontdek was, hoe het hulle nie hulle klomp sendelinge gestuur en bekeerlinge gemaak nie? Hou nog uit my geskiedenis daar, Jameson, Reed, Phillips, meestal die Engelse ellendelinge, my pa het nooit van sendelinge gepraat, nee, het sê, dis ellendelinge. En so het hulle gegaan, hy kom alleen hier aan, 20 jaar later is daar 'n swerm klein kleerlingies in sy gemeente, soos wat hy vrouens vat daar in die gras. Gaan kyk maar aan Bystorm, weet julle waar Bystorm is? Net voor die Trigard. Ander plekke, daar onder in die Kaap, vele van hulle, daar by ons, waar ek groot geword het, was hulle ook. Sendelinge het hulle gemaak. Dit is die bekeerlinge wat hulle deesdae in die kerke inbring en vir Vader bring. Maar hulle eie, wat swaar kry, die sien hulle nie. Dit is die hartseer. Oeh, ons het nou, ons vol by vol klap gaan nou Mosambiek toe en ons gaan 'n kerk bou vir die kleintjies daar en 'n skooltjie.
En so gaan hulle allemaal met hulle afgode, want dit bietjie van een skillige gewete, maar as hulle nou een paar swartetjies in Mosambiek bekeer, dan kan hulle lekker vis vang en terugkom en sê, oeh, ons het vir die Here gewerk. Ek het enig in die bank gestaan, toe hoor ek getuig hou dit. Hoe wonderlik hulle vir die Here gewerk het. En wie wat lekker is, volgende jaar moet hulle dit weer doen, want dan die school afgebreek. So, lekker vakantie. Wee julle blinde leiers, julle wat sê, elkeen wat sweer by die tempel, dit is niks nie. Maar elkeen wat sweer by die goud van die tempel, hy is gebonde, gaan oor geld. Julle dwaase en blindes, wat is meer, die goud of die tempel wat die goud wei? En elkeen wat sweer by die altaar, dit is niks nie, maar elkeen wat sweer by die gawe daarop, hy is gebonde. Julle dwaase en blindes, wat is meer, die bydra of die altaar wat die bydra wei? Wie dan sweer by die altaar, sweer daarby en by alles wat daarop is. Wie sweer by die tempel, sweer daarby en by hom wat daarin woon. En wie sweer by die hemel, sweer by die troon van Elohim en by hom wat daarop sit. Nou dit was in die ou tyd, kon jy hierdie eeds besweringe maak. As heel wat riglyne in die wet, hoe een man en vrou as daar een eedswering was, en die vrou skei, en wat, hoe die man haar kan ontbind, en hoe die pa sy eedswerings betrokke, of betrekking het op die vrou, en. Joshua kom en sê, sweer hoegenaamd nie meer. Die nieuwe bedeling waar ons nou is, sweer ons nie. Daar is net die liefde vir Joshua en vir die naaste. Dit is jou eedswering. Die tempel is Joshua. Die altaar is die gawe vanuit jou liefde. Die liefde vir hom en die liefde vir jou naaste. En daarby moet jy vaststaan. Jy moet nie sê, jy het Joshua lief en nie doen wat hy sê nie. Dan is jy nie binne Joshua se orde nie. Maar hierdie klomp skelms, en hulle is nog vandag daar, hulle sê dat jy die goud bydra moet doen, en omdat dit dan deur jou, jy is vereis om, dit is verworf van jou vereis om dit te doen, dan is dit vas, en hulle kan jou vasvat, as jy nie die hoeveelheid goud, silver of goud bring nie, en hulle weet baie, hulle het hulle spioene oorals gehad, dan kom hulle en dan skud hulle jou, amper soos die ontvanger vandaan, as die ontvanger jou uitvang, dan kom hulle gaan deur jou hele plek, en hulle skud vir jou, en hulle vat alles wat hulle dink hulle toekom. Hier in Pretoria het ons al gesien dat mense, as jy aansluit by 'n kerk, en ek gaan maar sê wat 'n kerk is, die gereformeerde kerk hier in Valhalla se wêreld, een van ons gemeente mense het soontoe gegaan, toe wys hy my eendag, hulle vra vir jou eerste vraag, wat verdien jy? Dan word het opgeteken, en hy, raai, wat kom jy in van die maand in jou posbus? Een faktuur. En jy moet betaal. So, dis die goud op die altaar. Het gaan nie oor die liefde nie, het gaan oor die geld. Dieselfde wat gebeur het, daai tyd gebeur nou. Geld maak alles reg wat krom is. Geld maak dat jy 'n beter beroep kry na 'n beter dorp toe. Dis is maar net hoe dit werk. Die hele wêreld het so korrup geword. Nou ja, oor die leermeester, ek dink ons gaan dit nog by die volgende lesingkie kry. Hy sê, julle, daar's een leermeester en julle is almal broers. Ons almal hier is broers. En nou kan Joshua leer. Ek het julle niks vanoggend anders te geleer. Ek het nou 'n bietjie om dit gepraat, maar die kern is Joshua se lering. En dis wat hy sê, maar as hy nou getiteldes is, dan kan hy nie werk nie. Want die getitelde het iets in hom. Jy kry nie sommer 'n titel nie, hoor nou wat ek vir jou sê, is 'n lang pad om 'n dominee te word, oor 7 jaar. En jy het na jou eerste 3 jaar BA graad in tale, semitiese tale, het jy dan nou 4 jaar wat jy nou in die kweekery, excuse, die kweekskool is. En daar kweek hulle vir jou allemaal die selle, hulle leer vir jou al die tegnieke hoe om mense te beduivel, hulle leer vir jou die tegnieke hoe om die waarheid te verdoesel in die Bybel, so dat die ouwens dit nie achterkom nie. En as jy my nie glo nie, sal ek jou precies wys hoe hulle dit gedoen het. En dan het hulle sulke vakke soos hermeneutika en ander vakke, maar dit is een van die
vakke wat hulle jou belieg of leer om te lieg zodat die ander ouens dit nie agterkom nie. En hulle sal allerhande konfrontasies, hulle gaan vir hulle leer, hoorie, jy gaan met Israëlieten te doen hè. Dan sê jy dit en dit en dit, dis hoe jy hulle omkeer. Dan gaan jy met die Jehovah getuies te doen hè, dan leer jy dit. En met die AGS en so gaan hulle aan. En so leer hulle die mense, maar hulle trek dan hulle mense leerstelling, soos die Dordtse leerreëls en die Heidelbergse dinge en al daai goed trek hulle by en dan het hulle dan nou ook Calvin is 'n groot man wat hulle bytrek, die Jood, die Shama priester. En dan is hulle onleerbaar, want hulle het nou 'n ander gees in hulle en hulle gees word onleerbaar. En met 'n onleerbare gees kan jy niks doen nie. So ons as broers, laat ons net die liefde vir mekaar en eerstens die liefde vir Yeshua in onsself ontwikkel, dan kan jy geleer word deur enige ander broer. Ons praat ook van susters, né? Ons glo nie daaraan dat vrouens nie mag lering gee nie, dis nonsens. Vrouens mag lering gee. Inteendeel, vir die kinders moet vrouens lering gee. Dit is ook so gegee. Gaan kyk maar hoe lank die skaap by sy moeder moet wees. Dankie.